Welkom by Tree 16, Mentorskap deel 1. In die vorige hoofstuk het ons gekyk na die kenmerke van 'n volwasse gelowige. En by kenmerk nommer 6 het ons vir mekaar gesê 'n volwasse gelowige is bekwame om ander te leer. Ek dink elke volwasse gelowige behoort disippels te maak. Die skrif leer dit, die skrif verwag dit, Jesus het dit geleer en Jesus verwag dit van ons. Maar nie net behoort elke gelowige deel te wees van die disipelmaakproses nie. Elke volwasse gelowige moet aktief wees, ook as self deel wees as 'n disipel. In Ontdek 401 gaan ons meer kyk na wat dit beteken om disipels te maak as 'n mentor. Nou wat is 'n mentor? 'n Mentor is iemand wat ander mense beïnvloed, rigting gee en leiding gee. Nou, ons is binne 'n Christelike konteks en ek wil graag mentorskap binne 'n Christelike konteks definieer. So kom ons doen dit so. 'n Disipelmaker is iemand wat ander mense beïnvloed, rigting gee en leiding gee om Jesus te volg. Ek herhaal dit. 'n Disipelmaker is iemand wat ander mense beïnvloed, rigting gee en leiding gee om Jesus te volg. Nou, moenie dat die term leier of mentorskap jou afskrik nie, want ek weet, baie mense sê ek is nie 'n leier nie of ek is nie 'n mentor nie, maar ek wil nie hê jy moet nou daarin vaskyk nie. Wat jy nou moet hoor is leierskap of mentorskap is niks anders as invloed nie. Nou laat daai gou insink. Leierskap en mentorskap is niks anders as invloed nie. Nou as ek en jy leierskap tot sy fynste vorm kan kry om te sê dis invloed, skielik is dit iets wat ek en jy reeds doen. Ek en jy moet ons invloed gebruik om mense by Jesus te kry. Ek en jy moet ons invloed gebruik om mense disippels van Jesus te maak. Nou, jy kan dalk voel, jy is nie geroep om 'n leier of 'n mentor te wees nie, maar jy het reeds invloed. Jy het reeds invloed op tientalle mense. Jy weet dit net nog nie. Alle mense van alle stand van die samelewing het invloed. Kom ek gee jou 'n paar voorbeelde. En die eerste voorbeeld wat ek wil gebruik is die man wat in die parkeerarea staan met sy baadjie wat lig reflekteer en hy staan en hy wys vir jou waar parkering is. Is hy 'n wêreldklas leier? Miskien nie, maar hy het invloed op jou en hy gee vir jou leiding waar om jou kar te parkeer. Nog 'n voorbeeld is die kelnerin by jou naaste restaurant. Jy gaan sit en spur en jy bestel 'n burger en die kelnerin kom sê vir jou, hoorie, ons het vandag op special hierdie of daardie en jy sê dis 'n goeie idee en jy laat toe dat sy jou beïnvloed om die spesiale aanbod te vat. Is sy 'n wêreldklas leier? Nee, maar sy het invloed op jou en sy gee jou leiding. Nog 'n voorbeeld is 'n ma wat haar kinders beïnvloed oor watter pap hulle moet eet. Sy gee hulle baie keer nie 'n keuse nie. Sy gee net vir hulle pap. Is die ma 'n wêreldklas leier? Dalk nie, maar sy lei haar kinders. Sy net so het die kinders wees se voorkeure het 'n invloed op waar die ouers hulle vat vir vakansie. Die ouers besluit op grond van hulle kinders se behoeftes en voorkeure, so die kinders se invloed op hulle ouers en gee hulle ook leiding daar. En die laaste voorbeeld wat ek wil gebruik is 'n ma en 'n pa se opvoeding wat 'n groot invloed het op die kinders se beroepskeuses. So, as ons nou hierdie 5 voorbeelde mooi dink, dan kom ons agter, leierskap is niks anders as invloed nie. Almal van ons het in 'n mindere of 'n meerdere mate invloed op ander mense. En die oomblik as ons invloed het, gee ons leiding. Nou, ons is nie almal ewe goed daarmee nie, daar's verskeie redes daarvoor, maar die oomblik wanneer ek mense beïnvloed, is ek besig om leiding te gee. Al wat ek en jy nou moet doen is om te leer om ons invloed te fokus. Soos 'n laser moet ons dit skerp maak. Wanneer ons dit reg kry, kan ons doelbewus en gestruktureerd mense begin lei. En ons kan daai invloed gebruik om mense by Jesus uit te kry. Kom ons vat sonlig as 'n voorbeeld. Ongefokuste lig kan 'n vertrek verlig, dit kan 'n vertrek warm maak. Maar dit het nie baie krag nie. Maar as ek en jy daardie selfde lig vat en ons fokus dit deur 'n vergrootglas, kan ons 'n papier in die brand steek. Die krag van gefokuste lig. Wat min mense weet, wanneer ek lig vat, kan ek dit so fokus, dat dit 'n laser word, wat yster kan sny. En as jy dit in gedagte kan hou, dat ek en jy ons invloed, laserskerp fokus, sodat ons meer mense van Jesus kan vertel. Mense kan beïnvloed om Jesus te volg. As ek en jy so laserskerp invloed het, dan word ek en jy 'n leier of 'n mentor.